Hierdie pragtige kas wat julle hier sien is een wat Koos Kreer gemaak het. Daar is heel wat van julle wat hom sal ken. Koos is in ons gemeente. Nou so 'n jaar of 2 terug het Koos was hy in 'n ongeluk betrokke, of kom ek sê dit anders, is besig om hout te sny. En toe was daar 'n frats ongeluk en hy het sy hand afgesny met die saag. Hy het by die dood omgedraai. Hulle die volgende dag deur sy hand aangewerk. Maar vir meer as 'n jaar kon Koos hierdie hand van hom nie gebruik nie. Hy was wel daar, maar het was maar eintlik 'n notelose hand. En ongeveer 'n jaar nadat hierdie gebeure plaasgevind het, het die Here aan hom verskyn en op 'n wonderbaarlike wyse sy hand genees. Soveel so dat hy die volle gebruik van sy hand het. Nou Koos het ook die gawe om houtwerk te doen. En so het hy vir my hierdie pragtige kas gemaak, wat ek nou gebruik, waarin ek die ou motortjies plaas, wat ek as geskenk gekry het van mense wat ek vroeër in die huwelik bevestig het. En so is dit vir my 'n bruikbare artikel, 'n bruikbare kas, 'n mooi vertoonstuk, waarin ek hierdie motortjies vertoon. Amper op dieselfde wyse, selfde voorbeeld, amper gebruik God 'n ander beeld om iets te sê van ons en die pad wat hy met ons dan ook loop. Hy praat met die profeet Jeremia en hy stuur hom na die pottebakker se huis. En dan, as hy daar aankom, dan kyk hy hoe die pottebakker werk, waar hy daar met die klei bo op hierdie skuif besig is om een of ander artikel te maak wat dan nou misluk. En dan begin hy weer voor en hy maak iets anders. Maar kom ek lees dit. Ek is af na die pottebakker se huis toe en hy was juis besig om iets op die skuif te maak. Want die ding wat hy aan die maak was, hy die klei het misluk en hy het toe iets anders gemaak soos hy dit wou hê. Toe kom die woord van die Here tot my, kan ek nie met julle doen soos wat hierdie pottebakker met die klei gedoen het nie? Soos klei in die pottebakker se hand, so is julle in my hand. Ons lees dit in Jeremia 18. Die pottebakker sit klei by hierdie ding wat hy besig is om te maak, of hy vat klei weg, en terwyl die skuif dan so in die rondte draai, dan vorm hy en hy druk en hy maak hierdie artikel wat hy wil. Totdat hy tevrede is, en dit nou voltooid is naaste by, en hy rond dit af, en as hy dan wil, bak hy dit in 'n oond, en dan is dit nou hierdie pragtige kruik, of bak, of vaas, of ornament, of wat dit ook al mag wees wat hy gemaak. En so sê die Here vir ons, is hy die skepper, hy is die pottebakker. Hy is die een wat ons skep, hy is die een wat ons vorm, hy is die een wat ons maak. Maar hoor in hierdie beeld wat die Here vir ons sê, hy sê, jy is op die skuif hier voor my, my hand is op jou die hele tyd. En nou wonder ons soms oor 'n klomp goed wat in 'n mens se lewe gebeur, en ons het nie altyd die antwoorde nie, ons het 'n klomp hoekoms en waaroms, en hoor net weer wat die Here vir ons sê, hy sê sy hand is op ons. En in hierdie dinge wat soms met ons gebeur, dinge wat soms aangenaam is, soms onaangenaam is, soms dinge wat ons nie verstaan nie, soms dinge wat vir ons wonderlik is. Maar so is God met ons onderweg, en hy vorm ons en hy maak ons om hierdie mens te word wat hy wil hê ons moet wees. Want hy is immers die skepsel en ons, die skepper, en ons is die skepsel. Paulus sluit hierby aan, as hy vir Timoteus skryf, in die tweede brief, dan sê hy daar, gebruik hy die beeld van 'n huis, om iets te sê van die kerk, God se mense, wat by mekaar is, dan sê hy, in 'n groot huis is daar allerlei voorwerpe, goud en silwer, en hout en klei, sommige vir fatsoenlike gebruik, en ander vir onfatsoenlike gebruik. En dan sê hy daarmee, so is daar vir elkeen 'n plek. Maar elkeen het 'n werk, elkeen het nie net 'n plek nie, maar daar's 'n doel met elkeen. Daar's 'n rede hoekom hulle ook daar is, daar's 'n rede hoekom ek en jy ook daar is. En dan sê hy, maar ons verantwoordelikheid is om onsself te reinig, om die goed wat nie daar hoort nie weg te kry, af te haal, te sorg dat dit nie daar is nie. Hoekom sê hy?
sodat ons bruikbaar kan wees vir die eienaar, bruikbaar kan wees vir die pottebakker, bruikbaar kan wees vir die een aan wie ons behoort. En wat is dit wat ons moet doen? Goeie werk. Goed doen aan mekaar, vir mekaar. En uiteraard die Here ons gaan dien. Hoor daarom, jy is vir God belangrik. God het 'n doel en 'n plan met jou, wat jy uit jou geskep, uit jou gemaak, en sy hand is steeds op jou. En soms vat God goed by, voeg hy goed by, soms neem hy dinge weg. Maar hy is met jou en my steeds onderweg. Daarin kan ons vrede vind. Soos wat Koos uit hierdie ruwe stukke hout, planke gemaak het, 'n wonderlike, pragtige kas gemaak het. Die Here het vir jou en my ook geskep. As 'n mens, met soveel gawes, en soveel moontlikhede. Weet, jou Skepper is saam met jou. Vertrou hom, kyk op na hom, en as jy dalk soms moedeloos word, weet sy hand is steeds op jou. Dan kom ek en jy neem op die goedjies weg, wat nie daar hoort nie. Ons reinig onsself, sonder ons af vir God, en ons doen ook die dinge wat reg is in sy oë. En ons wy ons aan die Here, ons God toe. Mag die Here ons ook hierin help. Kom ons vra die Here om ook net hierdie week met ons te wees. Barmhartige God, Hemelse Vader, dankie vir die genade en vir die goedheid, vir 'n nuwe dag. En dankie dat ons mag weet, ons bestaan nie sommer maar net nie, daar's 'n Skepper God, wat ons gemaak het, wat ons geskep het. 'n God wat 'n plan en 'n doel met elkeen van ons het, en hy is met ons onderweg. Dankie dat die hand oor ons is. En Here, as ons dalk by tye moedeloos word, juis vanweë die omstandighede waarin ons leef, bevestig tog weer dat hy by ons is, met ons is. Help ons om dit raak te sien. Geef vir ons die krag en die moed en die hoop wat ons nodig het. Ons vra dit, ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Bly warm. Wees veilig, kyk mooi na jouself, en dan sien ons mekaar Sondag, vir die van julle wat kan en wil, by die kerk.